Kombuis word met trots geborg deur Van Loofren Wyne. Meer as 35 jaar al 'n trots Suid-Afrikaanse gunsteling. Goeiemôre julle. My naam is Isel Hofman. Ek is 'n leefstylchef en vanoggend het ek vir julle oondgeroosterde druiwetaart. Nou soos julle kan sien hier aan my linkerkant, ons het van die groot rooi druiwe gebruik gemaak. Nou druiwe is tans lieflik op die rak. Jy kan actually van enige kleur gebruik maak. Ek is mal oor hierdie pink variasie van 'n druif. En dan ons het my ouder gewoonte my rooi slaai ei in hierdie pan en van ons bestanddele as ek dit gou-gou vir julle kan verduidelik is ons gaan ons eie karamelliseer met 'n balsamiese asyn. Ons gaan van rou heuning gebruik maak. Hierdie is een opgehoopte teelepel droë salie. Ons gaan 'n knippie of 'n knypie peper so vir liefde insit vir oggend. Een opgehoopte teelepel, hierdie is vars knoffel. Dan ons gaan natuurlik van hierdie pragtige druiwe gebruik maak. Twee eiers wat in die beslag aan die onderkant gaan kom. Ons het ons pine nuts. Ek's baie lief vir pine nuts hierdie tyd van die jaar. Ons sesamsaad, 'n knippie sout en dan in hierdie bak sal julle sien het ek hierdie is 500 gram soet patat wat ek al reeds fyn gemaak het. Nou kom ek verduidelik gou vir julle die onderkant van die taart. Nou intussen gaan ek ons eie net gou hier aansit. Ek het 'n klein bietjie olyfolie in die pan. Nou as hierdie gaan begin warm maak, warm word dan gaan ons die heuning en die balsamiese asyn sowel as die sout hier insit. En dan aan hierdie kant ons gaan van hierdie bak gebruik maak. Ek het hom met kleefsproei voorberei en my oond is voorverhit op 200 grade Celsius lyk dit vir my. Nou dit is regtig so eenvoudig soos jy vat jou soetpatat wat fyn gemaak is. Hierdie is 1 koppie amandelmeel soos wat julle daar kan sien. Dan gaan ons 2 opgehoopte eetlepels sesamsaad ingooi. Ons gaan 1 opgehoopte teelepel soos wat ek gesê het ons vars knoffel insit. En dan letterlik 'n teelepeltjie sout. En dan hierdie is my een opgehoopte teelepel droë salie. Dis hy. Nou ouder gewoonte, ek is altyd mal daaroor om die bestanddeel wat ek in die binnekant van die dis te gebruik bo op na die tyd met 'n vars variasie dan ook weer te herhaal. En nou al wat ons letterlik hier gaan doen is ons gaan nou begin om hierdie beslag net lekker te meng. Julle kan hier kom loer in my bak. En as hierdie nou klaar gemeng is, dan gaan ons 2 eiers net so vinnige klits gee. Hier in meng. En dan is die onderkant van die taart is dan heeltemal klaar. Nou ons sal hierdie eiers so 'n bietjie van 'n hupstoot moet gee, so ons kan hom so klein bietjie vinniger maak. En dan julle wonder seker watter van loofer en wyn het ek by vanoggend se gereg gepair en dit is niks anders nie as ons Daydream Pinot Noir. Nou, hierdie is een van daai disse afhangende van hoeveel knoffel jy insit of balsamiese asyn. Jy kan dit altyd natuurlik met jou eie keuse pair, maar dit was natuurlik my keuse vir die oggend gewees. Die hele dinge raak lekker in die kombuis. Hierdie is amper gemeng. Ons eie begin nou lekker saamgesels. Daar sy. En kom ons breek gou-gou daai 2 eiers. Ons kan dit letterlik daarin doen. En julle, ek gaan solank hierdie eiertjies klits. Ek gaan nou daar by ons droë beslag sit. Ek gaan vir ons eie klaar braai met ons balsamiese asyn en ons heuning en dan sien ek net nou weer vir julle. Tot nou-nou. Hallo julle en welkom terug in die kombuis. So wat ek nou intussen gedoen het is, julle kan hier kom kyk, hierdie eie het baie lekker gekarameliseer saam met ons balsamiese asyn en ons heuning. En dan hier aan hierdie kant wil ek graag vir julle nou my kors wys. Soos julle kan sien, ek het hom lekker dik oral ingesit en jy hoef hom nie heeltemal te plat te doen nie. Ek hou nogals van die onegalige, jy weet die tekstuur en die look van al hierdie. Nou ons is nou eintlik amper klaar. Nou last but not least, ons sit net gou-gou hierdie af. Jy wil op darm nou nie hê die heuning en die balsamiese asyn moet heeltemal stikkie gaan nie, want anders is dit nogals 'n storie om dit na die tyd op te kry. So nou is dit so eenvoudig soos ons gaan nou 500 gram druiwe vat. Julle kan sien hierdie pragtige druiwe wat ek het vanoggend. En ons gaan letterlik begin om hulle gou-gou in die helfte te sny. Nou die rede hiervoor is
dit is nou maar ook maar soos wat jy hom garneer en jy gaan die saus sien in 'n bo oorsit. Jy kan hulle heel ook insit, maar dan gaan jy ongelukkig moet wag tot hulle nou gaan bars en dit kan jy enige tyd gewys in die oond vat 35 tot so 40 minute. Maar my resep bak net 15 tot 20 minute. Nou, ons is amper hier halfpad deur ons lekker druiwe hier vanoggend. Soos ek sê, jy weet jy kry die verskillende variëteite. As jy half van die ligter, die groen ene hou, is jy ook welkom. Deesdae is hulle so oulik, jy kry druiwe wat allerlei ekstra smake het, was 'n spook awesome proe en die hele works. Maar ek het hierdie spesifiek gekies juis omdat ons nou van die balsamiese asyn en die ui gebruik maak. Julle sal ook miskien dalk wonder hoekom ek van so baie uie en knoffel deesdae gebruik maak, want beide van hierdie bestanddele is 'n natuurlik anti-inflammatorie en ook 'n antibiotikum en ons is nou stadig maar seker besig om in die herfsttydperk in te beweeg. So, okay, ons is amper klaar. So dis altyd natuurlik lekker om net half voorbehoed te tref vir enige gogga of 'n kiem wat dalk in die lug mag wees. Nou om net gou-gou vir julle te verduidelik, julle kan gou hier in my bak kom loer. So ons het nou letterlik hier hardloop enetjie weg vanoggend. Hier is nou ons halwe druiwe. Ons gaan hulle nou garneer en bietjie besprinkel met 'n bietjie swart peper. Nou, peper sê ek altyd is opsioneel, maar ek is baie lief vir peper want ek hou van die byt wat so lekker saam met die soet gaan. Ons gaan 'n knippie sout hier bysit. En dan so 1 eetlepel olyfolie. Nou die rede hiervoor is net sodat die druiwe lekker kan bak in die oond. En dan gaan ons gou ons hande skoon maak want anders raak dit net maar 'n taai storie hier in die kombuis. En nou gaan ons net lekker begin om hierdie te meng. Nou hierdie wat ek hier in het is nie heeltemal 500 gram nie, maar ons kan nou aanhou sny maar ek wil baie graag vir julle die res van die resep verduidelik. So ons gaan hierdie nou letterlik oor ons kors sprinkel. Net lekker uitspasieer met die hand. Nou onthou jy wil ook nie te veel druiwe nie. Die druiwe is maar redelik soet onthou en al bak jy hom en jy karamelliseer hom, hy gaan maar 'n bietjie van 'n soet smaakie, 'n oortreffende soet smaakie in die mond hê. So ons is nou basies klaar met al hierdie dinge. Ons kan gou ons stasie opruim. Ons sit ons dis aan hierdie kant. En nou gaan ons letterlik begin met hierdie sousie. En om net letterlik oorsprinkel. Daar's hy. Nou jy wil ook nie te veel van hierdie sous hê nie, want soos ek sê, die kors op sy eie gebak is eintlik baie lekker. Onthou dit is 'n soet patat basis. Jy kan hom natuurlik ook met 'n botterskorsie basis maak sou jy wou. En julle, ons gaan hom nou 'n bietjie besprinkel met ons pine nuts. 'n Laaste ou drusseltjie van heuning gee en 15 tot 20 minute in die oond. Die volle resep is op my blog later beskikbaar. Ek sien vir julle donderdag. Het 'n lekker Dinsdag. Totsiens.